My maat en welkom by nog 'n Sondagsgos met Braai Adventures. Nou die is nou ek en Sean vandag en Sean speel kamera vrou 4. So ek gaan die lead vat vandag en dan gaan ek vir Sean sê wat om te doen. Vandag gaan ons die seafood boil so 'n bietjie opmatch. Ons gaan 'n Asian style seafood boil maak. En ek is nogal baie excited en kan nie wag om vir julle te wys nie. My maat. Daar's hy. Nou steek ons die vuurtjie lekker aan. Ja, ek hoop nou net nie Mr. Rich is nou kwaad vir my nie. Ja, ek is seker van hy sal nie wees nie. Maar dis nou my ander goedjies lê nou by die ander plek. So nou het ek nog nie sy goedjies nie, maar ja, gevuur is 'n vuur. Kom ons gooi hom. Nou, so vandag braai ons maar hier op ons balkonie. Ja, ons Die braai areas gevat. Ja, ek gaan nou mag nou nie eintlik nie, maar ons het dan spesiale toestemming gekry. Definitief. So ek gaan nou net so 'n bietjie swart rook maak, maar daarvan af is hy alright. Ja, so ons kan nou nie met hout of enigiets braai nie hierbo. Met either briquettes of charcoal wees. Ja, ons mag nie eintlik, ons het 'n braai areaatjie, maar hy is Hy is klaar gevat. gevat. Maar ja, daarom braai ons met 'n view. Kyk daar. So mooi Daar weer. is ons view daaronder. Gaan maar swaar die plekkie opgee. Maar Lester, hulle het ook self 'n mooi view. Maar ek dink hulle het die ultimate view. Ja. Tafelberg aan die agterkant. The mountain is in my backyard. Maar is lekker. Okay, so saam met die Asian seafood boil, gaan ons 'n garlic broodjie vat. Maar ek gaan hom bietjie anders te maak. Ek het die melrose wat ek gaan vat, die garlic, die kaas, dan gaan ek alles so 'n paste maak. En in plaas van dit net inpak, gaan ek nou dit insit en dan trek ek in die broodjie in. Dan het ons twee verskillende kase, dis die cheese spread en 'n kasie, die garlic, en dan gaan ons dit vat en saam met seafood boil eet. Ja, klink baie lekker. Dit doen, né? So ek gaan nou eers die mengsel maak. En dan die garlic, Garlic. die garlic. Dit is groot pot, né? So lank daar was pot nou al. Die garlic is in. En dan gaan ons die kaas stuk vir stuk inmeng. Meng jy alles nou net saam en dan smeer jy. Ja. Dan gaan ons nog kaas insit. Klink lekker. Nou ek gaan nou 'n bietjie swart peper nou saam met dit meng. En bietjie paprika, swart paprika. En dan ja, En dit gee alles die lekker die flavor. gaan baie lekker wees. Kan nie wag nie. Also, Nou gaan jy ook folie insit of gaan jy hom ja nee, ek gaan folie insit. Of wel hom toedraai met folie. En dan gaan ons hom op die kolle sit ook, dat hy sy smeltwerk kan doen. Okay, dit klink lekker. Sien, en dis hoe dit lyk nou. Wys vir die kamera. Lekker. En dan sit die draaipeper, Gebruik dit dan. dis wat ek wil hê nie. En ek gaan net 'n klein bietjie sout bygooi. Net 'n bietjie. En dan meng ek weer. Net jy die paprika in. Ek gaan dit nou insit. The final ingredient. Yes. Ek het nou nie aromat ingesit, so ons los die aromat. En dan paprika. Nope, nie te veel nie. Die gewone paprika of smoke? Dis die smoked paprika. Ag. Ek vind nie daar's 'n verskil nie. Baie mense sal sê daar is, maar ek vind nou nie die verskil aan dit nie. Ek kan nie verskil ruik. Kan jy dit ruik? Ja. Oh, seker omdat jy al gerook het, my lovey. Nee. En nie sigaret rook nie, maar rook met vleis. Ja. Ek net die mes soek, daar is hy. En nou sny ons die broodjie. Nou kan jy sien hierdie broodjie lyk my het mix herb tussenin met 'n sout. Soos ek dink dit is 'n gesoute broodjie. Klink lekker. Gaan jy hom nou daar insit? Ek gaan dit nou hier binne in smeer. En hier is ook al klaar bottertjie op ook. Voel dit so. En dan smeer jy hom net in. Stoot hom, stoot hom. En net so 'n lepeltjie vol. Nee, die agterkant, 'n bietjie, nie so 'n lepeltjie vol nie. Net sorry daaroor. Sien jy, smeer hom net op binnekant. Vulling klaar ingesit. Nou gaan ons hom toedraai in die vulling en dan gaan ons hom begin mooi stadig draai op die vuur dat hy nou nie brand nie, maar dat alles smelt. En dan gaan ons hom afhaal en dan die res begin. Okay, dit klink baie lekker. Ek kan nie- Vou hom en dan gooi hom. Okay, in sy basie. En wanneer hy slaap. Nou gaan hy doedoe. Wat doen jy nou, my lovey? Ja, ons het nou 'n bietjie water gekook Oh, en toe gooi ons 'n bietjie prawn masala in. Okay. Net om hom daai Ekstra skop te gee. daai kick te gee. Okay. Nou gaan ons net nie almal like chilies nie, so ek het net een chili en 'n halfte gegaan. Okay. Maar net om hom daai skoppie te gee. Die ekstra skop. Ja, en dan het ons die see se Kom ek sien stof, sy gesig. die see se By sy stofsuier, die stofsuier ingesit. Ja. So ons gaan, ek weet nou nie hoeveel gram en wat dit is nie, maar Gooi hom in. ja, is maar soos julle dit wil hê. En dan het ek mossels, Okay. gaan dit net so hier in. Kan jy nou die mossels gebruik wat buite die dop is, wat nie die dop het nie? Ja, jy kan dit ook gebruik. En dan het ons calamari. Jy kan die steaks of die ringe gebruik. Die goed nou net kook. En dan het ons En dan het ons squidwards. Squidwards. Ja. Net so vir, Garnishing. ja, so vir ekstra. Ja, wat gaan ons nou doen? En nou moet hy net kook. Dit is maar al. Dat alles kan gaar raak en daai masala flavour inkry. Ja, hy gaan nou net so vir 5 minute. Okay. En dan, ja, dan gaan ons die sousie maak en dan is dit Bob is jou onkel. Dit gaan lekker wees. En dan gaan ons hom skud en meng, soos ons met die chicken wings doen. En, Okay. Ja, en Mag dan, ek help skud? Jy gaan, Mag ek vir jou skud? jy kan. Dankie. So, gooi hom, my maat. Okay, my lovey, so wat doen ons nou? Okay, ons het nou so bietjie meer as 100 gram botter. Want dit is baie kos. Ja, ons het net so ekstra wat hy moet Vir die wees. liefde. Ja, so ek het nou hier so ginger en 'n garlic mengsel. Okay. Ek is 'n bietjie lui vandag om my goed op te chop. So ek gaan net so 2 lepeltjies opsit. Seafood is mos maar lekker met baie Garlic. baie garlic. So ek gaan Van so, onthou net vanaand slaap jy langs my, nee. Ja, wat, ek is rustig. Hier kom asemhaal en Dis al vir hulle Colgate gemaak het. Okay, so gaan ons net so van hierdie ook ingooi. Okay. En daai goedjies gaan nou net alles de mekaar vir 'n lekker tydjie en dan gaan ons die Chinese goedjies deurgooi. Die olies en goed soos dit. Die olietjies en Okay, goed. nou wys my, wat het jy daar? Okay, ek het 'n oyster sous, hy is baie lekker saam met Chinese goedjies. Ek het sesame seeds, sesame oil. Ek moet dit seker nog bygegooi daar. En dan Soja soja saus. saus en dan het ons pure honey. En dis dit. Gaan lekker wees. Ja, dan gaan ons nou, as hierdie goedjies nou eers simmer, dan gaan ons die ander goedjies ingooi. Wys my hoe roer jy pan. Ek dink hierdie mense verstaan die geure wat hier uitkom, hè. Ja. Daai green onion en dan die garlic en die botter. Dis nou plaasbotter, nê, wat ons gebruik het. Ja, dis vars plaasbotter. Lester gaan nou vir ons 'n ding uitwerk wat ons die geure vir die mense kan saam met die video gee. Het hy gesê hy gaan dit doen? Ja, hy figure dit nog uit, so ons wag net vir Is daai Lester. is dit nie genoem 4DX of iets soos dit nie? Nee, dis ek het, ek weet nie, maar Lester gaan dit nog uitfigure. So Lester, gooi hom. So jy het nou so 'n tool daar byderhand. Wat is dit? Dis wat die mense gebruik om hulle hakskene te doen. So ek het hom nou gedoen vir hierdie lemoen. So dis al wat jy doen, as jy skeer net daai suurlemoen se hakke. Net so 'n bietjie, hy is nogal potent. En dan dieselfde suurlemoen gaan ons later gebruik. Okay, die reg. Gooi hom. Nou gaan ons 'n bietjie van hierdie oystersous. Daai is lekker, so jy kan nog bysit. Ja, hy is lekker. Dit maak die smaak van enigiets lekker. Hy maak hom lekker. En dan gaan ons 'n bietjie sojasous. Nie te veel nie. Chinese woester. Dis die dark sojasaus. Ja, dis die Chinese woestersous. Oor die Chinese Worcestershire sauce. En dan 'n bietjie sesame oil. Okay. En dan het hulle jy kan bruin suiker Of jy heuning. kan heuning vat, maar ons is mos maar op het eet. Nou hoekom sit hulle heuning in, net om die bitternis te breek? Ja, jy, Want jy het nou lemon zest, jy moet lemon juice bygooi. Nou het ons die soja wat sout is, die oystersous wat sout is, breek seker maar dis probably. Gooi ons maar net hier, het gaan eintlik agterna, maar gooi ons maar nou Vir op. smaak. Ja. Daar is ons sousie. O, skiet jy. Ja. Dan vreet jy ons kos op sommer voor die tyd. Nou wat het jy nou gegooi? Dit is worsies. Hè. Voordat ek dit ook al gooi, is worsies en Ja. Surf en turf. Ja, dis net, het gee 'n ander texture aan die seafood boil. En dis nie al nie, hè. Ons het nog eier ook. Jy gooi eier ook in. So maar nie dink is snaaks, hè. Jy gooi aardappels en dis 'n mielietjie. So ons maak 'n bom op die ou end. En wat Jy gooi alles in en jy gooi alles op 'n tafel uit. En jy eet nie met 'n vark of enigiets, jy vat jou hande. Nou Dis jy gaan morsig eet. Okay, nou en daai rys, ons het mos die broodjie, nou wil die rys ook hê. Die rys gaan ons vir elkeen net neersit. Okay. So jy kan net so 'n bietjie rys vat Vir die met jou hand sousie. en so saam eet. Dit klink baie lekker. So, So gaan ons 'n bib ook kry saam met die ete? So jy sal maar cowboy lyf sit. Jy gaan morsig eet. Okay, ons het nou hierdie goed afgehaal van hierdie pot uit. Okay, hulle almal, alles is gaar, Ja, né? die geure is in. Ek het 'n happie gevat al klaar. So Dis die beste sakkies wat ons nou kan kry, maar gewoonlik vat jy 'n lekker groot sak, meng alles in, lekker skud hom en dan gooi jy hom uit op 'n tafel. Maar ons bly in die platteland. Hulle het nie die sakkies wat ons nodig het nie. Nee, so nou gaan ons elkeen ons eie sakkie maak. Okay. Wys my gou hoe jy joune doen. Ja, so dit wat ek nou al gesê het. So ja, nou vat ons maar net so ietsie van alles. Gooi dit hier in. Die prawns ook insit. Ja, ek Hy vang maar skeef. Ah, sy. So chilietjie. Moet jy laat met jou chilies. Net so daar ingooi. Wat vat die volgende? Ek wil net so 'n skootwoordjie uit haal. Net so twee keer so. Okay. En dan mosseltjie. Right, en dan gaan ek jou aartappeltjies ingooi. Nou die aartappels het ons geprekook. Ja, alles is geprekook. So ek gaan maar so 'n paar aartappeltjies ingooi. Mielies. Ja, mielietjie. En nou jou eier, né? Van die eier, ek wil nou nie uitbreek nie. Net so twee eiertjies. Maar nie daar sit jy is warm. Dis hy. En dan gaan ons van hierdie oudjies ons sousie ingooi. Ek gooi net so. En dan sal dit alles maar lekker geroer is. Ons mors nou maar. Dis okay. Jy gaan net nou skoonmaak. Jy gaan skoon maak. Okay, dan nou net alles sous vat, hè. Okay. Right. En dan Kom jy op die bord en dan meng jy hom. Ja, dan sit jy hom maar net toe. En dis al wat jy nou doen, is jy skud hom lekker, sien jy bou die stoom nou lekker op. So al die stoom. Nou hou jy hom net daar vir so 3 minute. Maar hoekom 3 minute? Net alles net lekker trek, so terwyl julle nou julle goedjies maak. En ons wag nog vir die brood. Dan ons eet. Kom maar. En nou het 3 minute nou gestaan. Okay. Ja, lekker lyk hy. En nou gaan ons hom uitgooi. Let's see. Nee, nou, ja, nou gooi ons hom net uit. Dis die trick. Ja. Ek lyk soos 'n morsige besigheid hier. Dit is morsig, maar lekker. So, En ja. ons het vir skoonma. Ja. So nou gaan ons vir elkeen so nou uitgooi gou. Net so lekker weer deurmeng. Maar wag, kykie, kykie, kykie. Garlic broodjie ook. Nie te veel nie, want hy gaan nie agteraf kom. Nou so. Dis dit lyk heerlik. En toen gaan sy, nou die laaste enetjie gooi ons nog gou. Oké. Nou so. Sê, All done. nou gaan hy maar agter. Ja, kom ons dag maar tot die einde. Lang gewag. Dit gaan lekker wees. So kom ons dig in. Wag, waar begin ons? Enige plek waar die wors oor. Vir alles eet ons met die hande. Ja, nee, gooi net met die hand. Dan die lekker rys. Calamarietjie. Weet jy wie eet so? Ja. Die Indians. Vandag is ons Asian, Indian, Weskus mense. Alles in een. Right, hy proe baie lekker. Ja, doen. Hy het 'n lekker skoppie. Charlize en Lester mis uit. Maar ons kan nie wag dat ja, Kom die skop deur. Kan nie wag tot hulle om hulle volgende video te sien nie. Yes, definitief. Sien wat So, ja. hulle maak. Het is nogal interessant om te kyk wat wie maak en het uit te toets En die alles. verskille hoe mense eintlik kos maak ook. Ja, so. Kom ons geniet dit. Ons gaan dit nou lekker geniet. En dan sien ons julle weer. My naam. is nie 'n braai adventure sonder 'n plankiestykie. Nou wat gaan jy nou doen? Ons het hom nou al op rib en hoender en steak en alles getry. Pizza, sop, spaghetti, alles. Maar nog nooit op seafood nie. Maar moet 'n boffel draai. So omdat hy baie ryk in garlic is, dink ek dit kan nogal lekker wees. En? Is it giving? Hy is giving. Baie lekker. Wat gaan die volgende keer hier sal skoon? Dit is ook 'n Squidward. Die garlic meng hom lekker. Is dit? Oh, hy is heerlik. Klopt dit op hom. Nou, eertjie. Sommer op uier ook. Niks lekkerder. Dit is altyd alles. Plankie my maat. En so kom 'n lekker dag tot op 'n einde. Lekker kos, Magies is vol. alles is lekker. Ons is moeg, gevreet. Ek is moeg. Ek wil nou net gaan stort en lekker in die bed klim. Wat was jou highlight geweest van vandag? Maar highlight was maar altyd die kos maak. Ek hou van my kos. Al jou flavors bymekaar gooi. Alles. Ek like as alle rou bestanddele bymekaar kom en ek kan iets lekker kry daarvan. En my garlic Het was 'n lekker, was dit lekker geweest? Lyk toe hy kaas so getrek getrek het. het. Het was baie lekker Ek is geweest. bly. So ja, kyk jy mooi man. Dit het 'n mooi view vanaand ook. Baie, kyk hoe lekker stil is die water. Dit is eintlik 'n baie lekker dag geweest vandag. Ja. Warm. Dit is nogal warm, ja. Dit gaan seker môre koud wees. Maar ja, ons moet seker baie sê, was 'n lekker dag Dit geweest. was baie lekker dag So, ons geweest. nou gaan rustig raak, môre is 'n blou môre. Probably. So ja, ons sien julle by die volgende een. My maat.